hartlike goeienaand aan elkeen en ons is bly dat u kon ingeskakel het vanaand vir nog 'n sabbat sluiting en ons hoop dat u het 'n goeie week gehad. Maar voor ons begin, kom ons tree tot gebed tot die Here. Here, ons is dankbaar dat ons by mekaar kan kom, 'n tydjie kan afvat en in die volgende paar ure wat u die dag geskaap het en gemaak het, kan herdink aan u liefde en u genade. Dankie dat die gejaag nou 'n bietjie agter die rug is. Dankie dat ons kan rustig raak. Dankie vir die voorreg van gebed, van aanbidding tot u as Skepper. Wees nou met ons in hierdie kort gedeeltetjie. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Vanaand se titel is Jy kan 'n verskil maak. En die vers wat ek vir u wil lees is in Handelinge 3 vers 6. En Handelinge 3 vers 6 lees as volg, dit sê, maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou, in die naam van Jesus Christus die Nazarene, staan op en loop. Daar in Handelinge waar Petrus en Johannes geloop het, in die strate waar mense met probleme gebroken gesit het, kon hulle nie help met rykdom nie. Hulle het dalk nie self genoeg gehad om almoes te gee. Hierdie verlamde man was van geboorte al verlam gewees, en alhoewel hy na almoes gevra het, het hy eindelijk na iets groter begeer. En is dit nie baie keer so in ons lewens ook, rondom mense, en somtijds selfs onself nie. So, dit wat die man die meeste benodig het, het hy al in hierdie tyd gemis. En hier kom God en hy bied deur mense wat vir hom werk, 'n geleentheid om hierdie man te genees en om te maak loop. In Handelinge net 'n bietjie aan vers 7 sê hy wat Petrus is vir hom die volgende, hy sê silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus, dat ons staan op en loop. Maar dis nie net die woorde wat hy spreek en wat maak dat hierdie verlamde loop nie. Die volgende vers gaan aan en hy sê dit so mooi, hy sê en die hele volk het gesien hoe hy daar loop en God prys. Jy sien 'n daad wat eenvoudig was, wat net iets is wat niemand verwag het nie, word eweskielik omskep in 'n volk wat het sien en 'n volk wat God loof en prys. En jy sien, dit het my net weer eens laat besef dat somtijds wil ons sulke groot goeders doen. En somtijds is dit net die klein goedjies en die nederige goedjies wat die wêreld beïndruk, nie tot ons nie, maar tot God. Ons konsep oor hulp aan andere is baie keer, dink ons net geld is die oplossing. Maar as Christene moet ons net verander, ons moet net 'n verandering maak en dan gebeur dit. En deur dit het ons soveel om meer te bied wanneer dit kom om God aan ander te bring. As God dit vir my en vir u gedoen het, hoeveel te meer wil ons dit nie aan andere doen nie? Hoeveel te meer wil ons dit nie met andere deel nie? Petrus en Johannes was 'n goeie voorbeeld gewees, want hulle het net ietsie kleins na die tafel gebring. Soms kort iemand net 'n kort gebed, ook net 'n oproep, 'n gebed. Miskien is dit 'n broodjie, miskien is dit net 'n glasie water. Soms is dit die kleinste dingetjie wat ons mis. Matteus 25 vers 40 som het altyd so mooi op wanneer dit gaan oor die gesprek wat die Here het. En dit kom terug na jou naaste toe wat die volgende sê, en die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar, ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van my broeders, van my, het julle dit aan my gedoen. Jy kan 'n verskil maak in mense se lewens en se wandel. Miskien is dit dalk iemand wat dalk môre net by die kerke hartseer is en miskien dalk net 'n drukkie nodig het. Miskien is dit iemand wat jy net kan omarm, net iemand wat jy dalk met 'n paar woorde kan bemoedig wat op 'n plek is van desperaatheid.
Miskien is daar iemand wat op daai oomblik, sonder dat jy dit weet, daai presiese woorde van bemoediging nodig gehad het, net om die volgende stap in die lewe te gee. Hoe meer jy vir ander doen, hoe meer ons insit en ons medemens help, hoe meer wil jy aan ander doen. Hoe meer geseend jy is, wil jy nie meer seëninge uitdeel ten opsigte wat tot jou toe ry is nie. Want daarin vind ons vreugde. En ek dink baie keer toe ek na hierdie gedeeltetjie kyk ook, dink ek aan daai rolprent, daar's 'n rolprent wat genoem was, hulle het genoem pay it forward, betaal het vorentoe. En hoe dit gewerk het hierdie rolprent was dat elke keer as iemand iets goeds aan jou doen, moet jy 3 goeie goed aan iemand, aan 3 verskillende mense doen. So 1 goeie daad moet vervang word met 3 goeie dade. En dit was interessant hoe die jong ouetjie dit begin het en ewe skielik word dit wêreldnuus en dit word in koerante en dit verander mense se lewens en mense is vreugdevol want hulle moet ander help. En dit is 'n vreugde, is 'n voorreg in watter kapasiteit ook al. En wanneer hierdie film mense beïndruk het, toe dink ek by myself, maar eintlik is hulle besig met 'n Christelike beginsel, alhoewel dit in die wêreld gedoen is. En wanneer ons Christusse beginsels in 'n wêreldkonsep sit, dan kom al vrede en daar kom vreugde. En dan 'n baie, baie belangrike punt, wat ek nie dink ons moet vergeet nie is, jy doen nie sulke dade om gered te word nie. Ek dink dit is belangrik. Maar juis omdat ek en u gered is, dan spruit hierdie dade voort en dan wil ons dit meer doen. Jy begin mense in 'n ander lig sien, want jy neem deel in hulle lewens. Dit gee altyd 'n positiewe reaksie. Ek het nog nooit iemand gesien wat wil gehelp word en nie baie bly daaroor is. Kom ons gaan en ons sit terug en ons kyk in ons lewens. Hoe kan ons klein dingetjies vir ander doen? Want jy kan 'n verskil maak. Kom ons bid saam. Liewe Heer, ons is dankbaar dat ons in hierdie ure kan ingaan, Sabbatsure, en dat ons rustig kan wees. Ons is dankbaar vir die woord wat lig op ons voete en op ons pad wys. Here, selfs wanneer die wêreld u voorbeelde en karakters gebruik sonder dat hulle dit eers besef, dan is al vrede en ons vreugde, ons opwinding. En Here, dit is wat u die wêreld bied. Heidaglik is die wêreld so stikkend en gebroken. Die wêreld is op 'n plek waar almal moed verloor het. Al wat jy hoor is elke dag negatiewe dinge, stories, comments. Kleinlik, Here, wat mense uit mekaar uitdryf. Maar Here, weer eens vanaand besef ons dat ons oog op u gefokus hou, ons 'n verandering kan bring, soos dit u welbehaag is. Here, ons het nodig dat u ons moet help in elke oomblik, in elke facet van ons lewens. Help ons om positief te bly. Help ons om u liefde en u genade in u lewe te verheerlik. Elke oomblik en elke dag daar by ons is. Wees nou verder met ons in die aand, seën ons, behoed ons en beskerm ons. Tot ons mekaar weer mag sien. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Al is dit 'n klein dingetjie, dit kan 'n groot verskil in iemand se lewens maak. Mag jy 'n geseënde aand hê. Totsiens.